Yes, boys and girls. Ons sit lekker hier op die strand. Saterdag. Lieflik, man, lieflik. Die dag wil nie besluit of hy wil lekker wees en of hy wil kak wees nie. Sien daar, is 'n paar wolkies daar. Ah, is wolke daar. So, hy wil nie besluit of hy wil lekker wees en of hy wil nonsens maak nie. So ons sit nou maar rustig hier so en geniet die see. Voor die wind opkom. Ja. Die windjie is liggies, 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 maar koel. Is 'n winterswindjie. So ja, wat? Ja, so daar's nou 'n karnallie wat met sy so ou met 'n wille haarbos wat daar in die wildtuin gaan loop jaag het met sy ECL 500 AMG. Nou kyk, as jy met 'n AMG wildtuin toe gaan, dan het jy geld hoor, of jou pappie het geld. Ek dink sy pappie het geld. Ek dink dit is sy pappie se kar op. Maar anyway. Daai hy's op TikTok, wild hy's en op Instagram. Janse van Rensburg fokker. Nou kyk, jy kry 8 kilos op 'n liter met 'n AMG. En jou tyres hou so 5000 k's. Nee. Nou gaan jy wildtuin toe en dis 'n afslaankap. So Simba gaan vir jou sê njau. En jou fucking uithaal in jou hare dos. Daai man se hare is lekker. Hy gaan hom uitgryp in die hare en dan by uitsleep uit sy SL 500 het, en dan sy fucking Kentucky Fried Chicken lunch, nee. Daar's sy. Maar die arrogansie van die klein fokker, hy is nou adamant, maar ons sien wat gebeur. Hy het lekker kakao gejaag met 'n AMG in die voetbaltuin. En heb jy daai se ground clearance is ook kak, nee. Hoe die fok kry jy nou fok jou kar op? Is sy pappie se kar, man, is nie syne nie. En hy sê hy's 'n 19-jarige miljonair. Bullshit. Wys my, wat doen jy? Maak jy pon of wat? Verkoop jy drugs? Nee, wat? Daar's altyd 'n poephol iewers in die nuus. Peter Melok, huil daar in die FSA. Ja, nou dis skelm maatjies hierdie kant praat goed, sê ons moenie van hulle skinder nie. Maar anyway. Geniet julle Saterdag.